Hierdie week se Hannes aan huiskuiers. Ek klop weer aan by seker een van die grootste pioniers en media en doenas, Naspers se Ton Vosloo. En bewonder weer die ambisie en waagmoed van die heel eerste Suid-Afrikaanse vrou wat 'n hartoortplanting gedoen het, Dr. Susan Vosloo. Dis Hannes aan huis Dinsdaande om 9:00. Kom kuier asseblief saam.